daar is net een God. Kom ons sing. En daar is net een God, Skepper van die heelal, hy is almagtig en toch genade. Goeienaand Tygerberg Gesinskerk, baie baie welkom weer so deel 2 van 4. Ek en Bonnie is nog steeds bezig met julle te praat hier vanuit die tuine hier by Babylon Store, en ons op hierdie boom afgekom. Ek sal nou vir julle foto wys van hom ook, waar hy geval het, maar toch lyk dit vir my, het bly groei. Het my laat dink aan die woord, en as ons verlede keer dat ek met julle gepraat oor vers 8, dan in Genesis 2 vers 9 sê, die Heere God het allerlei bome, mooi om na te kyk en lekker om van te eet, hy die grond laat uitspreid, en dan baie belangrik word die stelling ook gemaakt, ook die boom van die lewe in die middel van die tuin en die boom van alle kennis. Die mens het die genade van God geniet in sy vrede in die tuin en dan rebelleer het in God. En dit is lees baie ontstellend daar. Stuk 3. Hy het gehoor hoe die Heere God in die tuin wandelt in die tyd van die aandwind opkom, en die mens en sy vrou het vir die Heere weggekruip tussen die bome van die tuin. Hulle moet sy vrede ervaar om hulle kruip weg. Maar die Heere het na die mens geroep en vir hom gevra, waar is jy? En die mens het geantwoord, ek het hier oor wandel in die tuin en ek het bang geword, want ek was kaal toe ek weggekruip, en die ons sal onthou hulle gerebelleer het teen die Heere. Na die sonde maak dat daar groot skade gekom het. Dorings en distels het voortgekom, die mens die sweet van sy aangezig het hy sy brood verdien, groot elende. Interessant hoe die Heere ons vergewe, ten spuite van die skade wat ons maak. Mag het wees vriende dat ons in die geleenthede die Heere vir ons gee, dat ons die skade veroorzaak nie. Die wil van die Heere doen in ons levens, sodat ons levens en die wijse waarop ons bestaan in hierdie wereld een vreugde is voor die aangesig van God, dat ek en jy nie op weg te kruip vir die Heere nie. Hou op weg kruip vir hom, en kom ons vraag dat die Heere vir ons sal seën om vrede met hom te maak. En so vraag ek hier om genade, allemaal wat luister na hierdie video, dat die vir hulle se aanraak. Ons wil nie wegkruip nie Heere, ons wil die vreugde uitlewe en tuine wees tot eer van die naam. Bring rustigheid in ons hart, en dankie dat jy by ons is. Amen. Die Heere seën vir, ons sien volgende keer mekaar weer, dis nou soos die Heere wil, deel 3 gaan ons volgende keer, hierdie was deel 2 gewees, van 4, deel 2 van 4 nou gewees. Tot ziens, tot ons mekaar weer sien. Ek weet verseker, dat Jesus lief, en hy het my sonde uit liefde vergief. Ek was verlore, ek was verlore, maar diep sy bloed is daar nou vrede in my gemoed. Hy is my leidsman, en hy laat my lief, en hy is oorwinnaar, en hy is die Heer. En selfs as ek struikel, en ek berou, sal hy vergewe. Like